Daar is hy, hier is ons by die laaste trekkertjie vanoggend. Agter my is die 7S210, dis die kleinste trekkertjie wat ons hier gaan demonstreer. Hy is al 'n geruime tyd op die mark en het hy ons nie verbaas nie. So die trekker is ook toegerus met die 6-silinder Echo Power Engine en die trekker het ook die alombekende VT transmissie in. So hierdie trekker, al is hy 'n buksie, het al die tegnologie wat die groot trekkers ook in het. En dit maak dat hy ongelooflik lig is op brandstof. Julle sal sien met die demo hierso vandag, die trekker luier terwyl hy werk. Die revolusies is baie, baie, baie laag. So geen engine spoed is gekoppel aan 'n grondspoed nie. Julle sal hierso hoor vandag, hy gaan die implemente 12, 13, 14 km/h trek en die engine revolusies gaan konstant teen 'n lae tempo hou. En ons het vanoggend gesê skouer aan die wiel is die tema van die dag en hierdie is regtig een van die trekkers wat vir jou baie geld kan bespaar. Die brandstofverbruik van hulle is ongelooflik. Dis 'n buksie, maar hy boks bokant sy vuurmaakplek.